Met 11 amptelike tale is Suid-Afrika as ware 'n kookpot van diversiteit. Dit is dus uiters belangrik om sprekers van 'n taal bewus te maak van ander tale en 'n gesindheid vir meertaligheid te kweek. Daarom het die ATKV saam met die Universiteit van Johannesburg hulle 5de meertaligheidsnaweek in Soweto gevier. Karin Brits, bestuurder taal by die ATKV, vertel meer oor die geleentheid. Meertaligheid is belangrik want meertaligheid is eintlik enorm en dit is om in hierdie samelewing te oorleef is dit eintlik belangrik om ook meertalig te kan wees. Afrikaans word van die begin daaraf nie in isolasie gepraat nie, maar daar's ander tale wat naas Afrikaans bestaan en dit is wat ons wil vier. Die gedagte van 'n meertaligheidsnaweek het so 5 jaar gelede ontstaan toe ons gesê het, maar ons wil ons Afrikaans in Soweto projek aan die breër publiek bekendstel. En omdat dit in Soweto is, het ons gedink 'n meertaligheidsnaweek is eintlik die regte manier waarop ons dit wil doen. En tydens hierdie meertaligheidsnaweek laat ons die klem 'n bietjie val op die waarde van meertaligheid. So 'n bietjie ook oor moedertaalonderrig en waar Afrikaans in die prentjie pas. 11 amptelike tale en dan is daar nog ander tale. Dit is ons uitdaging in Suid-Afrika. Dit is ons uitdaging om hierdie verskillende tale, hierdie verskillende kulture te laat saamwerk en mekaar se hande te vat en om te wys wat 'n krag lê in hierdie land en om te wys wat 'n geleenthede, wat 'n rykdom, wat 'n diversiteite lê in hierdie land. En dit is nie dat ons dit nog eendag gaan doen nie, ons was daar.